Goedemorgen, welkom in mijn farmboek. En, ons keier hier so in Bredasdorp, so met Dr. Hensie, en hy gaan vir ons, of spesifiek vir my ook dan, verduidelik wat bedoel ons by geslagsgeskiktheid, wat beteken as het by skape kom, en dan precies hoe om dit te benader. En ons vraag, sê dankie vir Wilbek, wat hierdie vir ons moontlik gemaakt het. Dr. Hensie, goeiemorgen, hoe gaan het? Nog steeds goed, baie dankie. Ja, great man. Kom ons praat gou hier oor geslagsgeskiktheid by ramme, wat beteken dit precies? Man, eintlik beteken dit, die ramme ten volle dek gereed is, vir die basis. Dat is een paar dingen waar ons kyk. Die eerste is, ons kyk naar de algemene gezondheid. Die ram moet nie ook in ziek wees nie. Die moet nie goed zes wie smeerklauw of vrotmoeikie of chronische langpale nie. En die moet kan werk vir die volgende 5 weke. As ons dit afhandel het, dan kyk ons vir lopende grondfoute. Hakke, bekke, sikke type van gedoen nie wil hee met oorgedraal wat in die nageslag nie. En dan begin ons met de evaluatie van die geslagstelsel. Ons kyk naar die hele geslagstelsel, die, van die penis, die scrotum, die testies, maak seker daar is nie ontsteking, knoppe, siektes daar betrokken nie. En as ons daarmee klaar is, dan doen ons een evaluatie van die semen. Hy moet dan genoeg lewende gesperme hee om kwaliteitsaad te lever hier die hele paar seisoen. En die semen moet ook vry wees van neutrofiele. Dit is een aanleiding van een infectie ergens in die geslagstelsel. Klaar is, nou, is een ding wat baie afgeskeep word, is dekbehendigheid. Baie studies het al gewys dat tussen 5 en 15% van ramme dek glad nie, of dit dek onsuksesvol. En ons skeep dit huidiglik baie af. So ons dink ons sit een ram per 30 tot 50 ooie, maar as daar 1 of 2 nie werk nie, dan stoot ons daai getal dadelik op na 70 of 75 ooie per ram. Die dekbeendigheid is ook een belangrike afdeling van dit. Precies, wat so, hoe sal mens nou so iets kyk hoe, om te toets vir dekbeendigheid? Ons haal gewoonlik een paar ooie wat op witte is uit. Ons vat maar merke ramme, smeer hulle borse met die kleerstof, haal een paar witte ooie uit. Ons maak hulle vas in een kraal en ons sit die ramme een by en ons observeer hulle en kyk of hy wel suksesvol dek en of hy wel dek. Daar is ramme wat baie stadige dekkers is en dit kan een aanleiding wees van swak libido. So ram gaan dalk nie sy volle 50 ooie in sy siklus dek nie. Hy word redelik vinnig sy ooit te dek en suksesvol te dek. Dokter, is daar nog enige siektes, vooral in hierdie tyd, in hierdie plek van die wereld, wat die mense spesifiek nou aan het kyk en wat jy nogal gereeld ondervind hierso? Daar is dele van die land, nie so seer by ons nie, maar dit is eintlik 'n landwye probleem. Maar daar is dele van die land wat meer daarmee sukkel en dit is hierdie Brucella ovis, oftewel bybalontsteking by ramme. Dit is 'n hoogs aansteeklike siekte, affekteer hulle vrugbaarheid geweldig. En as daar enige twyfel bestaan of as jy so iets vermoed, moet die ramme ook as deel van die ondersoek getoets word vir Brucella ovis. Dit is so'n baie punt, precies hoe sal dit dan seker, as ek nou so'n ram by jou ooi sit, wat sal dit vir my beteken? Wel, hy gaan onvrugbaar raak, die bybal is waar die semen gestoor en volwassen, en hy ontwikkel gewoon een totale afsluiting, jy kan hom fysisk voel as een knop, en die ram lever net nie goeie saad nie. Ok, dokter, baie dankie, waardeer het, en dan praat ons weer een bykie later. Dankie. Oké okay, mense, daar het julle dit, ons gaan nog so'n paar video's maak oor ramme en jou ramme reg te kry vir die teelseisoen, so kyk uit vir ons volgende video, tot de volgende keer, tot ziens.